bly die hele tyd in die huis. Polisie soek na jou. Steve Anderson was ook vandag hier om na jou te soek. Wat het jy gemaak? Niks. Ek sweer niks. Dis 'n misverstand. Niks is ooit 'n misverstand met jou nie, Bruce. Steve dink ek het jou opgesteek om 'n les te gemaak by sy plek. Ek sê hom sê dit is nie so nie. Ek sê hom alles vertel. As jy net nie so aanhou wegkruip van my nie. Jy het gesê ons kan bels wees. Ja. My guts. Ek sien nie vir jou lieg nie. Jenien. Ons is altyd terug by ons woord. Ek wou maar net gesê het van Steve Anderson. Ek sal bly wees as jy reg maak. Ek het genoeg probleme op die oomblik dat hy nie ook nog dit vir my dink nie. Nou, moenie worry. Wag. Ek het jou gebring. Ek wil niks van jou hê nie, Bruce. Ek skuld jou. Jy skuld my niks nie. Asseblief, vat dit, dis joune. Ek wil dit nie hê nie. Dan moet jy maak aan my wat jy wil. Moet nie worry oor Steve Anderson nie. Jy het vandag om praat. Ek kan nie langer in die stad bly nie. Ek gaan waai. Ek het die check by die bank genoeg vir die cash runners en het Leana gegee. Dit is halfdik skuld. Jy het alles vir Leana gegee. Dit is haar. Die ransom'geld, man. O ja. Hier is die geld van die reis is. Ek kan het wat as jy wil. Ek wil niks sê nie. Ek soek jou geld. Ek het jou gesê. Dit is of sy of ek. En ek het ook my pride. Of denk jy ek is dieselfde klas as Leana nie?